Goeiedag. As kinders van die Here wil ons mos graag hê die Heilige Gees moet ons lei. Dit is in elk geval die veiliger opsie, die beter pad om te loop. In Galasiërs 5 beskryf Paulus ook, hoe lyk die lewe van mense wat hulle nie deur die Gees laat lei nie, maar deur hulle sondige natuur. En in vers 18 dan sê hy, as julle deur die Gees laat lei, dan staan julle nie meer onder die wet nie. Wat hy bedoel is, dan is die wet nie meer ons baas en die wet gaan ons nie oordeel nie. En verder aan beskryf hy dan, hoe lyk die lewe van iemand wat hulle deur die Gees laat lei. Ons sal nog daarby uitkom, maar ek wil graag hierdie gedeelte saam met jou in die boodskap lees, Galasiërs 5 vanaf vers 16. Julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer. Laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê. Dan sal die sonde julle nooit onderkry nie. Onthou, sondige begeertes is 'n vyand van die Heilige Gees. Maar die omgekeerde is ook waar. Die Heilige Gees is 'n vyand van elke sondige begeerte. Hulle staan teenoor mekaar. En daarom kan julle nie die een dag aan julle sondige begeertes toegee en die volgende dag aan die kant van die Gees probeer staan nie. Dit kan mos nie so gedoen word nie. Nee, jy moet 'n keuse maak. Besluit aan wie se kant jy wil staan. Jy kan nie leef soos jy wil nie. Gee jou lewe aan die Heilige Gees. Laat hy jou lei. Dan hoef jy nie meer bang te wees vir al die reëls en voorskrifte van die wet nie. 'N Mens kan duidelik sien watter mense gekies het om deur hulle sondige begeertes oorheers te word. Hulle lewe wys dit. En dan gaan Paulus verder om te beskryf hoe lyk sulke lewens. Ek wil dit liever nie lees nie. Maar natuurlik is die teendeel ook waar. 'N Mens kan ook duidelik sien watter mense gekies het om hulle deur die Gees te laat lei. Hulle lewens wys dit ook. Ons moet kies. Dit is 'n daaglikse keuse. En ons kan elke oggend so bid, soos wat ek nou graag saam met jou wil bid. Kom ons doen dit. Here, Heilige Gees, lei my asseblief vandag op die pad wat U wil hê ek moet loop. Lei my gedagtes en my optrede. Maak my hart soos Jesus se hart. Amen.